die man wat al die mense in mekaar gebring het, hy is wraggies waar 'n goeie pel en wrintie waar 'n man se hart wat op die regte plek is. En dis hoekom ons vanaand eers dames en heren, so ek gaan hom 'n voorstel. Ek is net spyt, hy is by verkeerde span. Maar nie te min, kom ons gaan voort. Vlok Cilliers, wat van 'n laerskool af 'n passie vir rugby het, het in 1987 die Noordwes-Kaap by die Kruiwenweek toernooi verteenwoordig. Hulle het omtrent elke wedstryd verloor. Gedurende sy polisieopleidingstydperk het hy vir Noord-Westfaal se onder 20 span rugby gespeel. Vlokkie maak sy eerste provinsiale buiging vir die Suidwestelike distrikte span in 1989. Wow, Vlokkie is oud jong. Waarna hy verhuis het na die Westelike provinsie. Vlokkie speel 'n totaal van 76 wedstryde vir die WP en teken 750 punte aan. Wow. In 1996 tydens die tweede toets teen Nieu-Seeland op Kings Park maak hy sy eerste toetsbuiging vir die Springbokke. En wat 'n oomblik vir Vlokkie Cilliers. Tans word Vlokkie as 'n wêreldklas skopafter beskou en rig die Franse nasionale span af. Vlokkie se afrigtingsloopbaan sluit in en hy het al met groot geeste gewerk. Springbok 7s hulpafrigter, skopafrigter van die Blou Bulle tussen 2004 en 2014. Wie sou daai dae vergeet, die goue jare van die Blou Bulle. Dis nie nou so goud nie man. En hy tydperk wen die Blou Bulle die Currybeker toernooi en die Bulls wen 3 Super Rugby trofees. En Vlokkie het vir liefling en vir môre en al die manne laat oorskop die hele tyd. Skopafrigter vir die Springbokke aan die einde van die jaar tydens die UK Tour 2009. En hy skopafrigter van die WP en die Stormers 2014 tot 2017 en die man se CV gaan aan en aan. Hy doen konsultasiewerk in Japan en in Frankryk en dis waar hulle Vlokkie raak gesien het. En tans Vlokkie die skopafrigter van die Franse nasionale rugby span. Dames en heren, Vlokkie Cilliers, kom ons geef nog aan een klap. Vlokkie, as ons kyk na die insetsel en hoe baie pret die ouens ook gehad het, maar weer eens die goeie doel wat julle alles voordoen. Ek dink meeste mense wil ook weet, waar die idee cycle vir VlokSkop Foundation begin? Hoe het begin? Ja, goeie naand en allemaal, dis lekker om hier te wees en dankie vir elkeen wat vanavond hier is. Ja, dis maar ons allemaal hou van fietsry. So, dis my manier van bietjie afleiding kry en bietjie uitkom in die natuur. En ek het die idee gekry van kry sake manne by mekaar. En kom ons gaan vir 3 dae in die Karoo in, bietjie weg van selfoon, bietjie weg van wifi. En ons kom by mekaar, ons ry fiets. Elke dag sit elke kant om 'n vuur, drink 'n wyn, drink 'n bier, drink 'n whisky. En ons kom toe networking en ons maak memories saam en ons doen dit vir een gemeenskaplike goeie doel. So, Vlokkie, en ek moet vir jou sê, laas jaar was in die tank ook Karoo. Ek het 'n foto gekry van 'n hoender. Ek gaan van Minion vra om daai hoenderfoto net gou vir my op te sit daar. Hy sal nou verskyn. Wil jy nie net vertel vir my wat het die hoender te doen met hoe ons hier vanaand by Letsatsi Lots opgeëindig het nie? Ja, ek moet eintlik vir Jaco Lou moet ek die skuld gee vir hierdie storie vanaand. Ons het verlede by Calvinia klaar gemaak en toe het ons almal by Letsatsi Lots kom oorslaap en daar is die foto, dit waar die aand alles begin het. En toe het Jaco gesê, hoorie, maar hoekom doen jy nie volgende jaar jou fiets ry hier in Rhynsdorpie? Hier is 'n lekker plek om te ry. Hier is 'n venue waar jy kan 'n funksie aanbied. Ja, en dis waar die idee begin het en dis waar die gedagte gebore is, jy weet. So, ons het net verder gevat en vanaand hou 'n volsaal en is dit ongelooflik. Dankie Jaco. En dankie vir elkeen wat hier is. Onthou sy naam loop hom ver vooruit. As jy hoor van Jaco, dan hoor jy in die eerste plek as hy verskaf van almal Mercedes'e. As jy in die land is en jy soek 'n ordentlike voertuig, gaan bel jy vir Jaco. Ja, Jaco, so ja, ek dink dit is waar die idee begin het. Ek hou nie genoeg woorde om dankie te sê vir jou nie. 85% van die tafel wat verkoop is, het jy verkoop binne 7 dae met al jou networking. So ek 'n manier om dankie te sê, daar's vir jou geskenkie. En baie dankie, ek waardeer dit hoor. Well done, Jaco. Baie dankie, Jaco. Dankie Jaco. Om terug te kom by hoender, maar daai hoender verteenwoordig mos Frankryk, is dit die Franse nou, hoe nou? Ja, ek het so iets te doen, is daar iets met die Franse te doen daai. Okay. Maar nou wonder ek net Vlokkie, ons wil nie vir jou te veel onder druk sit hierso nie, nee, maar voor ons daai vraag aan jou gaan vra, wat het jou laat besluit om vir studente geld in te samel? Ja, ek dink onderrig, weet education is maar die toekoms. Jy weet gratis belangrik as jy matriek kan klaarmaak, jy kan verder studeer. Ek dink almal wil graag gaan studeer, maar nie almal die finansies om te kan doen nie.
Ons lewe in tye vandag waar dit finansieel swaar gaan op ouers. En elke huishouding sit daar wat kan sê ek wil graag my seun of dogter universiteit toe stuur en hulle kan dit nie doen nie. Jy weet, en oud maar hierdie platform gekry om studente te help en ons is bevoorreg nou na 2 jaar kan ons 5 studente help. Ons het verlede jaar 2 bygekry. So ons het 5 studente wat ons kan help en ons is ook mentors. So dis 'n klein verskillieke Jaco Breyton, maar ou glo ou maak 'n verskil deur dit. Sjoe. Dis nogal spesiaal hoor. Kom ons gee vir dit 'n hande klap dames en here. Wow. En ek dink ook Vlokkie tot 'n sekere mate al hierdie ouens wat op fiets ry, jy weet hulle natuurlik hulle weet na hulle baan toe hulle geld gaan reg. En net so baie ouens wat die fietsry ook Jaco, hulle doen net so baie vir ja. Jy weet vir charity en hierdie tipe van goed. So Vlokkie, jy bring hierdie ouens bymekaar en is absoluut fantasties. Maar nou gaan ek jou 'n triek vraag vra. Mag ek? Ja, enige tyd. Weet jy wat kom? Vra maar. Dames en heren, nou mooi luister, sit die bier in hier. Wie gaan die wereldbeker wen? Dit is baie makkelijk. Die span einde van dag die finale met die meeste punt aangeteken het. Oké. Hy is een geheel Vlokkie. Vlokkie, wel gedaan. Dit is een absolute magnifieke project wat jylle bezig is om te haarklip. Almal wat vanavond hier is, jylle is net so speciaal om vanavond hier te wees. Ek wil vir jou en Marinda sê, gaan sit achter oor. Jylle is vanavond in goeie hande, jylle is in Van Rhynsdorp se hande. Hierdie mense gaan magic laat gebeur vanavond hier so. En sit achter oor en geniet net die aand saam met ons. Asseblief, hou nou op stres. Okay. Baie dankie jylle, geniet het. Dames en heren, Vlokkie sal jy. Van die strand is haar en het op praat met z'n ogen.